dag. Gouverneur Festus het dan nog 'n paar dae in Jerusalem vertoef, waarskynlik by die afdeling soldate wat in die burg Antonia in Jerusalem gestasioneer was, waar Paulus ook na sy arrestasie aangehou was. Daarna is hy terug na Caesarea toe. Sonder uitstel het hy die dag na sy aankoms in Caesarea op die regbank gaan sit en Paulus word na die regbank laat haal. Die Jode wat van Jerusalem afgekom het, het rondom Paulus gaan staan as teken dat hy nie die keer gaan loskom nie. Hulle het hom van alle kante van baie en ernstige misdrywe beskuldig. Lukas herhaal nie die klagtes wat die lesers reeds gelees het nie, maar skep die indruk dat hulle nog klagtes daarby gevoeg het. Soos in die vorige verhoor voor Felix, kon hulle nie een van hulle klagtes bewys nie. Voor Felix het hulle gesê, Paulus moet self die bewyse lewer waarvan hulle hom beskuldig. So kon die Sanhedrin ook geen bewyse teen Jesus vind nie, en moes hy self die bewys lewer van wat hulle as godslastering beskou het. Teen hulle valse klagtes het Paulus hom soos volg verweer. Nie teen die wet van die Jode, of teen die tempel, of die keiser, het ek iets verkeerd gedoen nie. Waarskynlik verwyf hierdie derde saak, dat hy nie teen die keiser iets verkeerd gedoen het nie, na die Jode in Thessalonika se klag, dat Paulus hulle die hele wêreld in opstand bring, en in stryd met die keiser se opdragte verkondig dat daar 'n ander koning is, naamlik Jesus. Waarskynlik was dit hulle drie klagtes teen Paulus. Die eerste twee klagtes het die Jode ook teen Stefanus gehou. Van die twee godsdienstige sake het die goewerneur nie kennis of eintlik belangstelling nie. En vra dan ook vir Paulus of hy voor hom, dit is Festus, daaroor in Jerusalem verhoor wil word. Die derde saak raak die Romeinse keiser, so opdragte wat daarom by die goewerneur tuis hoort, en waaroor die godsdienstleiers as onderdane van die Romeinse Ryk om wel by die goewerneur kan aankla. Dit skep egter vir Paulus die geleentheid om na Rome te gaan, soos hy hom voorgeneem het en soos die Here in die nag aan hom opgedraai het. Aangesien Paulus aangekla word van 'n misdaad wat hy in Jerusalem sou pleeg, was dit 'n gegewe dat Festus sou voorstel dat die verhoor daar sal plaasvind. Die guns wat hulle van hom gevra het toe hy in Jerusalem was, word nou aan Paulus as Romeinse burger as 'n vraag gestel of hy daartoe sal instem dat Festus hom in Jerusalem gaan verhoor. Lukas interpreteer die guns as Festus se poging om die Jode se goedgesindheid te wen. Festus self sê dit was omdat hy nie raad geweet het met die ondersoek na hierdie saak nie. Paulus verklaar, ek bly staan voor die regbank van die keiser, waar ek verhoor moet word. Dit dui aan dat Paulus as Romeinse burger reeds voor die regbank van die keiser verteenwoordig deur sy goewerneur staan en daar bly staan. Hy wil dus in Caesarea verhoor word. Deur hierdie omstandighede verseker God dat Paulus deur die Romeine veilig gehou word teen die moordkomplot van die Jode. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, so baie keer is ons huiwerig en bang om uit te kom as getuies vir u. Help vir ons om met Paulus te leer dat u altyd daar is om u getuies te beskerm en te bewaar. Al doen u dit op maniere wat ons nie eers verwag het nie. In Jesus se naam. Amen.